Goeiedag en baie welkom hier saam met ons, met ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woorde van Jesus en het baie persoonlik maak. Ons het na die wonderwerk gekyk van Lazarus en Martha Maria en die opwekking van Lazarus. Kom ons maak klaar. Johannes 11 vers 41, hy sê, daarop het Jesus die klip weggerol. Jesus het sy oë hemelwaarts gerig en gesê, Vader, ek is dankbaar teenoor u dat u na my geluister het. Ek weet dat u altyd na my luister. Toch het ek dit gesê terwille van die skare wat hier rondom ons staan, dat hulle kan glo dat u my gestuur het. Jesus doen 'n gebed na die Vader toe en hy sê, dankie dat u na my luister, dat u nog altyd na my geluister het. En Here, ek sê dit hardop sodat ander mense kan leer hieruit, dat u my gestuur het. Ek dink een groot les vir my hieruit is, daai geloof, daai weet dat die Vader altyd na my luister. Selfs al kry ek nie dadelik wat ek wil hê nie. Selfs al voel ek nie hy hoor nie. Selfs al voel ek bid in die dak vas. Jesus leer ons en sê, God luister na elke gebed. Elke ma wat roep, elke kind in stres, elke man wat worry hoe gaan hy sorg vir sy gesin. God luister. Ons het 'n Vader in die hemel wat luister. En ons moet leer daai. Jesus sê, ek sê hierdie goed sodat hulle kan leer en my heerlikheid sien. Ek en jy moet leer uit ons gebeure uit. Ons moet leer oor die tyd. Ons moet leer oor geduld. Ons moet leer oor geloof. Dat God hoor. En hy is 'n beloner van elkeen wat na hom toe gaan en elkeen wat bid. So, hoe lyk jou geloof? Glo jy nog God luister? Glo jy nog God hoor elke woord? Bid jy nog met 'n vaste wete en 'n vaste vertroue dat God luister na wat ek en jy sê. Kom ons sê dankie dat God luister. Hemelse Vader, mag ons geloof soos Jesus in groei, wat net geweet het, die Vader luister altyd na hom. En so luister hy altyd, na elke gebed, na elke woord, na elke versoek, na elke pyn, na elke uitroep, hy luister. Here, mag ons net in die wysheid leer hoe hy antwoord, wanneer hy antwoord, wat hy antwoord. Mag ons leer wat beteken die antwoorde. Dankie vir 'n Vader wat luister. In Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, ons is terug op TV, dalk het jy het al gehoor, dalk jy weet jy nog nie, verkondig die woord, terug op SABC 2, om 11 uur op 'n sonoggend, kan jy weer na die woord ons erediens tyd saam kyk. Goed gaan, sien jou weer, geniet het.